Welkom by ons begeleide gebede vandag. Vandag dink ons aan die krag van ons woorde. Kom ons bring nou die woorde wat mense oor ons gespreek het al in ons lewens voor die Here. Woorde wat my en jou opgebou het, maar ook woorde wat my en jou seer gemaak het. Jakobus 3 vers 5 tot 6 sê: "So is die tong ook iets kleins en tog kry dit groot dinge reg. 'n Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek." Jakobus herinner my en jou dat ons nie die krag van ons woorde moet onderskat nie. Soos wat ek en jy al in die nuus gesien het, kan 'n klein sigaretstompie die oorsaak wees van 'n woud wat afbrand. So maklik dat ons woorde ons eie verhoudinge afbrand, ons geliefdes se selfvertroue afbrand. Maar kom ons gebruik ons woorde eerder dat dit vlamme van lig en hoop sal wees in mense se lewe, om die koue harte rondom ons warm te maak en nie mense te verskroei met ons woorde nie. Dink aan hoe Jesus sy woorde gebruik het. Die wat gebroke was, het genesing gevind in sy sagtheid. Sondaars het hy nader getrek met aanvaarding. Die Heilige Gees wat dieselfde deur my en jou doen, om my en jou tong te tem. Die Heilige Gees wil dieselfde deur my en jou doen. Hy wil ons tong tem en hy wil hê dat my en jou mond en ons tong en ons woorde 'n bron van seën sal wees van ander mense se lewens. Plaas nou saam met my jou hand op jou mond. Voel die warm asem. Hierdie asem is wat die Here jou gegee het. Dis die asem wat hy in ons ingeblaas het. Dis dieselfde asem wat ons gebruik om te spreek oor mense se lewens. Dan herhaal jy hierdie gebed saam met my: Here, maak my woorde 'n instrument van u liefde. Herhaal dit nog 'n keer. Here, maak my woorde 'n instrument van u liefde. Terwyl ons in stilte sit, wil ek jou vra, dink vir 'n oomblik aan woorde wat jy gesê het, gespreek het en dalk iemand seer gemaak het. En sien in jou verbeelding ook nou hoe die Here kom en hierdie vuur kom blus met water uit sy hande van genade. Here, soos wat ons stil word, help ons, Here, om raak te sien waar ons woorde vure veroorsaak het. Gee ons die dapperheid, Here, in die nederigheid om dit te kan blus. Here, ek kom ook nou en ek bid vir almal, Here, wat brandmerke dra van ander mense se woorde op hulle lewe. Vir die wat sukkel om weer te vertrou, vir die kind wat nou nog die stem hoor van oordeel, van afbreek. Here, vir ouers wat wens hulle nooit daai woorde gesê het nie. Here, stuur die Heilige Gees, Here, om ons te vertroos en maak ons mond 'n fontein van genesing vir hulle. Here, ons kom en ons gee ons tong en ons mond en ons woorde voor U, wat so klein mag lyk, Here, maar U kan dit op 'n groot manier gebruik. Laat my woorde vlamme van hoop wees, nie vonke van pyn nie, Here. Laat my toon sag wees en my hart nederig, sodat U herstel en genesing kan bring en vloei deur ons. In Jesus naam. Amen.